Ek verstaan die supporters is die moere. Sonder twyfel sal hulle teleurgesteld wees en dan sal hulle kwaad wees. Maar ja, ek is nou al seker 106 games saam met die Springbokke. En gewoonlik wanneer ons in hierdie posisie is, dan moet ons nou 'n manier vind om terug te kom. En dis wat ons nou gaan doen as ons by die hotel kom. Ons gaan beplan en kyk hoe te baie goeie Nieu-Seeland span ons 'n goeie pak slaag gegee. En natuurlik gaan ons baie kritiek kry deur die week en ek dink die manne is al baie keer deur dit op verskillende tye van 2018 af, so ons sal maar so 'n bietjie laag lê en nie koerante lees nie en net baie hard werk en probeer beter terugkom. Rassie, is die positiewe nie dat die Bokke, die grootste positiewe, die Bokke dalk daai eerste toets in die Brits en Ierse Leeus ook verloor het nie. Maar as die game nie dalk verloor het, sou dit nie anders te game gewees het as die Bokke hulle kanse beter gebruik het in daai laaste 10 minute voor rustyd nie?